Kom ons memoriseer die normaalkragdefinisie deur gebruik te maak van merkers. Geheuemerkers is hulpmiddels wat nuwe inligting aan bekende beelde, patrone of rympies koppel sodat dit makliker onthou kan word. Nou kom ons ontmoet die geheuemerkers. Hier het ons hulp met sy X en Y komponent. Dit beeld die krag of komponent van 'n krag uit. Dan het ons 'n voorwerp op 'n oppervlak met 'n foon. Dit beeld uit 'n oppervlak op 'n voorwerp waarmee dit in kontak is. Die derde merker is 'n treadmill en dit beeld die woord uitoefen uit. Die laaste merker is 'n loodregte teken op 'n oppervlak en dit beeld uit loodreg op die oppervlak. Nou is dit tyd om te kyk na die storie. Die storie hier gee vir ons die definisie. Die krag of komponent van 'n krag wat 'n oppervlak op 'n voorwerp waarmee dit in kontak is, uitoefen en wat loodreg op die oppervlak is. Nou is dit jou beurt. Probeer dit nou self onthou deur slegs gebruik te maak van daai 4 merkers of emojis. Pause die video hier as jy voel jy kort so 'n bietjie ekstra tyd om te dink. Dankie vir jou aandag en vir meer sulke geheuetegniek video's in fisika en chemie. Like, share en volg asseblief.